Welkom terug saam met my. Ek is Ronel Bezuidenhout en vandag is dag 8 van ons reeks Pad Langs. Vandag praat ons oor iets wat ons selde erken. Vrae verdwyn nie altyd nie. Johannes die Doper sit in Herodes se tronk. Hy weet sy einde is naby en hy stuur sy disippels na Jesus met 'n vraag: Is u die een wat moes kom, of moet ons 'n ander verwag? Dink daaraan. Dis Johannes, die man wat Jesus gedoop het, wat die Gees soos 'n duif sien neerdaal het, wat uitgeroep het: Kyk, die lam van God. En tog twyfel hy. Johannes is nie alleen nie. Dawid roep in Psalm 22: My God, waarom het U my verlaat? Job daag God uit na hoofstukke vol lyding. Habakuk vra: Hoe lank, Here? Hoe lank moet ek roep en U nie hoor nie? Die Bybel is vol verhale van mense wat eerlike vrae vra. God straf hulle nie daaroor nie. Jesus se antwoord aan Johannes is nie 'n vermaaning nie. Hy sê nie, hoe kan jy twyfel nie? Hy sê, gaan vertel Johannes wat julle hoor en sien. Blindes sien, lammes loop, melaatses word rein. Met ander woorde, herinner Johannes aan wat hy reeds weet. Hier is die punt. Disippelskap lei nie noodwendig tot minder vrae nie. Dit lei tot eerlikheid oor die vrae. Die probleem is nie dat ons vrae het nie, maar dat ons dink ons mag nie vrae hê nie. So verberg ons ons twyfel, glimlag in die kerk, knik op die regte oomblikke terwyl ons binnekant wonder, is dit regtig waar? Maar kyk na Johannes. As hy kon twyfel, kan ons ook. En dis nie 'n probleem nie. Gesonde twyfel bring vrae na God toe. Destruktiewe twyfel onderdruk vrae totdat dit jou geloof verteer. So vandag, watter vraag oor God durf jy nie hardop vra nie? Skryf dit neer, sê dit hardop. Bring dit na God toe. Praat met iemand wat jy vertrou. Net dalk vra julle dieselfde vraag. Onthou dus, disippelskap is nie die afwesigheid van vrae nie. Dis die moed om eerlik te wees oor die vrae wat jy het. Praat met iemand. Dalk dra julle dieselfde vraag in julle harte rond. Ons gesels môre verder. Pad langs.